Ons is so laat met ons Kersboom hierdie jaar. Julle, maar 2024 was just a wild year, like, yo, dit was net baie wild geweest. Maar hier is ons nou finally en daar is darm nog genoeg tyd voor Kersfees. So kom ons decorate en sit ons boom op vir festive. Heel eers moet ons 'n hoekie maak in die sitkamer vir ons boom. Julle wat al lank hier op my page kuier, sal weet ons gebruik hierdie boom elke jaar. Julle, hierdie boom kom nou al saam met ons vir 'n sesde Kersfees. Maar ek dink vir volgende jaar se Kersfees wil ek dalk 'n swart Kersboom koop. Maar anywho, laas jaar het ons boom blou balle gehad. Vir hierdie Kersfees het ek vir ons goud en 'n pink balle gekry. Julle, ek is net baie onseker oor hierdie twee kleure. Ek weet nie of dit lekker gaan uitkom nie, maar ons sal sien. So this is what we are working with. Ons het lekker baie balle, tinsel en 'n sterretjie. So let's get going. Heel eers toe sit ek die liggies op. Hierdie is 100 LED bright light liggies. Vorige jare het ek altyd battery liggies gebruik, maar hierdie jaar het ek besluit, ah, it's going to be plug-in liggies. En omdat my boom so lig is en my liggies se draad nou donker is, so het ek die liggies gedisguise met die tinsel. Hang ons gou-gou al die balle op. Wiandrey het sommer ingespring en my gehelp. Maar julle, hy raak ook mos nou al groot, so hy's nou nie meer so 'n eager beaver oor die Kersboom soos vorige jare nie, understandably so. Die balle wat lyk soos blommetjies is 100% my favourite. Wiandrey het vir ons die ster opgesit en ek moet sê die wit ster was nogal 'n good shout geweest, want dit lyk mooi met die wit boom. En daai is ons Kersboom done and dusted vir Kersfees 2024. Julle, ek dink ek het verniet getwyfel oor die goud en die pink. Ek dink dit lyk baie mooi saam. Of ek weet nie, julle moet dalk maar sê wat julle dink. Hier het ek die liggies aangesit vir ons. Ek dink dit lyk baie festive. Nou toe julle, daai is ons boom. Nou kort ons net presente. Lekker aandjie. Bye.